Goeiemôre. Die tema van hierdie week is eenheid in die liggaam van Christus. Efesiërs 4 vers 1 tot 7 praat Paulus met die gemeente in Efesiërs in hierdie brief wat hy aan hulle geskryf het, maar baie van hierdie, soos ons sal sien, is ook direk op ons van toepas. Ek vermaan julle dan, ek die gevangene van die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra, en ernstig strewe om in die eenheid van die Gees te bewaar, deur die band van vrede. Dit is een liggaam en een Gees, soos julle ook geroep is, in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop. Een God en Vader van almal wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Maar aan elkeen van ons is die volle genade gegee, volgens die mate van die gawe van Christus. Die hoofgedeelte wat vir my hierso uitstaan is, en ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar, deur die band van vrede. Die Here verlang dat ons in die liggaam van Christus eenheid van Gees bewaar, en dat ons wandel op 'n waardige wyse, soos hy daar in vers 2 gesê, en dat die band wat ons aan mekaar sal bind, die band wat die eenheid sal bring, is vrede. As daar nie vrede is tussen die lede van Christus se liggaam nie, dan sal daar ook nie eenheid wees nie. So ons moet altyd vrede soek onder mekaar in die liggaam van Christus. Die basis van ons eenheid is gewortel in die volgende: een Here, een Gees, een geloof, een doop, een God en Vader. Een Here, dit verwys na Christus as die fondament van ons geloof. Christus is die fondament van die kerk. Die kerk is op Christus gebou, en dit is wat ons by mekaar bind. Nie die feit dat ons by 'n spesifieke kerklike instansie aangesluit het nie die feit dat ons 'n menslike ooreenkoms gemaak het nie. Wat ons by mekaar bind is juis ons geloof in Christus, soos ons nou sal sien. En dan volgende een is een Gees, praat van die Heilige Gees wat ons verenig, en hy lei ons altyd in die waarheid. As ons deur die Gees van die Here gelei word, sal hy ons altyd na eenheid lei. Hy sal ons altyd lei om een onder Christus te wees. Hy sal vir ons nooit in valsheid inlei nie. Hy sal ons altyd in die waarheid inlei. Een geloof, ons glo almal dieselfde evangelie van verlossing deur Jesus Christus. Dit is ook die ander ding wat ons by mekaar bind, bo op ons basis in Jesus Christus. So almal glo dieselfde evangelie van verlossing deur Jesus Christus. So is ons geloof wat ons saambind. Een doop, die doop simboliseer ons dood vir die sonde, nuwe lewe in Christus en ons lidmaatskap in sy liggaam. Wanneer ons die wedergeboorte ondervinding deurgaan, soos wat die vir ons gegee is deur die apostel Petrus daarso in Handelinge 2 vers 38, dan sien ons dat ons word saamgebind deur die wedergeboorte, en die doop is ons aanvaarding. Wanneer ons laat doop, dan aanvaar ons die eenheid van die geloof, dan aanvaar ons dit wat Jesus vir ons gedoen het, dan aanvaar ons God, en dis hoekom die 5de punt wat hy daar noem, is een God en Vader. Ons is kinders van dieselfde hemelse Vader, en hy roep ons spesifiek op tot 'n liefde en eenheid. Hy roep ons op om in vrede met mekaar te lewe. So dit is nie net 'n instelling van Paulus dat daar eenheid in die liggaam moet wees nie. Dit is 'n instelling van God dat daar 'n eenheid in die liggaam van Christus moet wees. 'n Eenheid van liefde, 'n eenheid van vrede in die liggaam van Christus. So ons rol in hierdie eenheid, wys hy daar in vers 7, maar aan elkeen van ons die genade gegee, volgens die mate van die gawe van Christus. Maar aan elkeen van ons, dit dui daarop dat elke individu binne die liggaam van Christus, alhoewel ons 'n eenheid in Christus het, ontvang ons elkeen unieke gawes en 'n unieke roeping om daai eenheid te bewaar en om mekaar te bedien, soos ons later sal sien. Die genade wat gegee is, verwys juis na die geestelike gawes en vermoëns wat hy deur sy genade aan elke gelowige gee om sy werk te doen. So die oomblik wat ons daarin saamstem om saam met die Here te wandel, dat ons bekeer tot hom, dan begin die Here al met ons toerusting. Hy gee aan elkeen 'n gawe. 'n Gawe is nie ietsie wat ons self bewerk nie, maar 'n gawe is dit wat die Here vir ons gee, hoe hy ons toerus om deel te wees aan sy liggaam.
So elkeen van ons het 'n spesifieke gawe gegee en hy noem dit daarso, hy sê volgens die maat van die gawe van Christus. So Christus bepaal hoeveel en watter spesifieke gawe hy aan ons elkeen gee. Dit beteken dat elkeen 'n spesiale rol het om te vervul in die liggaam. Elkeen is daar 'n spesifieke verantwoordelikheid om as ons ietsie sien wat verkeerd is in die liggaam van Christus, of as ons sien 'n behoefte, of as die Here op ons hart miskien lê om iets spesifiek aan die liggaam van Christus te bring, dan het ons elkeen daai verantwoordelikheid om dit te bring. Hoe begin ons die toepassing van hierdie gawes wat die Here van ons gee het? Ons moet elkeen erken dat ons verskillende rolle eerstens het. Ons elkeen het 'n verskillende rol, ons elkeen het 'n verskillende gawe in die kerk, maar dat almal belangrik is vir die funksionering van die liggaam van Christus. So daar's geen gawe wat gegee is wat minder belangrik as 'n ander gawe nie. Dit wat die Here vir jou gegee het, is net so belangrik as dit wat hy vir die pastoor gegee het. Dit wat hy vir die pastoor gegee het, is net so belangrik as wat hy vir 'n ander pastoor gegee het. Dit wat hy vir die voorbidder gegee het, is net so belangrik as dit wat hy vir die voorsanger, dit wat hy vir die musikant gegee het, is net so belangrik soos dit wat hy vir die voorsanger gegee het. So daar's ons nie onderskeid van, dit is 'n belangrike bediening en ons moet al ons gedagtes om hierdie een bediening vestig, soos in baie gemeentes aangaan, waar daar net een hoofbediening of een hoofgawe is wat gegee is. Ons elkeen se genadegawe is ewe belangrik en dit is belangrik dat elke dag ruimte geskep word vir elke genadegawe om uitgelewe te word deur elke persoon. Ons moet ons gawes met nederigheid en dankbaarheid gebruik vir die koninkryk van God. Hy sê in Romeine 12 vers 6, en ons besit genadegawes wat verskil volgens die genade wat aan ons gegee is. Elke genadegawe wat ons ontvang is deur Christus aan ons gegee. Dit is nie ons wat kies, beywer tot die beste bediening, maar die gawes wat aan ons gegee word, is die gawe van Christus. Ons moet ons beywer om die beste uit te lewe, daai gawe wat hy vir ons gegee het. In 1 Petrus 4 vers 10 sê hy, na mate elkeen wat 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien, soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. Ons moet mekaar dien. Dit is die doel van hoekom hy vir ons die genadegawes gegee het, is sodat ons mekaar daarmee kan dien. Sodra ek dink ek hoef nie die liggaam van Christus te dien met my gawe nie, dan skiet ek die pot ver mis. Die Here het vir jou juist daai gawe gegee sodat jy die liggaam van Christus kan dien. En dit is waarna ons moet streef. Ons moet altyd soek na maniere, ons moet soek na leemtes waar ons gawe kan inpas en waar ons gawes kan gebruik om daai leemtes te vervul, nee. En ons doen dit alles in dankbaarheid teenoor die Here. Dit is die gesindheid waarmee ons dit doen. Ons moet nie ander se gawes beny nie, maar erken dat Christus vir elkeen 'n unieke gawe gegee het om te vervul. So jy moet nie dink dat jou gawe van minder belang is en jy wil eerder die volgende persoon se gawe hê nie. Bid die Here dat hy vir jou die gawe sal gee en dat hy jou sal gebruik in die area wat hy jou die gawe gegee het. Bid die Here dat hy jou sal lei. Baie keer sal die Here ons lei in areas waar ander bedienings is, nee, maar ons fokus moet wees, luister na die stem van die Here. Wat is die wil van die Here in elke situasie? Wil die Here hê ek moet, as die Here vir my ietsie wys wat verkeerd is, of as hy my wys waar daar so hulp nodig is, dan doen hy dit nie sonder rede nie. Hy doen dit omdat hy wil hê ek moet daarbey betrokke word op een of ander manier. Hierdie vers bemoedig ons om ons Godgegewe gawes met ywer te gebruik en om in eenheid saam te werk vir die uitbreiding van sy koninkryk. Ek gaan daarmee afsluit vandag. En ons gebed vandag is, Here, wys vir ons wat ons gawes is. Here, gee vir ons gawes wat ons nodig het in die kerk, sodat alles vlot sal loop, sodat die evangelie verkondig gaan word, want dit is die doel met die liggaam, is juis om glorie te bring aan God, sodat ons sy liggaam in hierdie donkere wêreld kan wees, en sodat ons kan uitreik aan die donkere wêreld daar buite, sodat die wêreld kan sien, nie ons nie hoe wonderlik ons is nie, hoe wonderlik God is, hoe groot ons Skepper is, en dat hy ons geroep het, en dat hy tot elkeen se beskikking is, om hulle ook te red. En ons gebed vandag in Jesus naam, is dat het goed gaan met elkeen, en dat die Here julle sal inspireer om julle gawes te gebruik, nie net in die kerk nie, maar daar buite in julle werksplekke, of waar ook al julle daagliks bevind, dat die Here daai gawes sal gebruik,
maar ons moet nooit vergeet nie, dat die gawes wat die Here vir ons gegee het, is ook spesifiek vir sy liggaam gegee, soos ons mekaar daarmee, soos goeie bedienaars, te bedien.